Goeiedag, ek is Petrus. Ek sê graag vir jou vandag dat die oë van die Here is op jou. En al wat jy moet doen is om te staan en in hom alleen te vertrou. In Efesiërs 3:8 sê Paulus, aan my minder as die geringste van al die heiliges is hierdie genade geskenk, om aan die heidene die evangelie van onpeilbare rykdom van Christus te verkondig. Die onpeilbare rykdom van Christus is letterlik ewige seëninge, naamlik onbeperkte genade, vergifnis van sonde, onvoorwaardelike liefde, wysheid van die Here en die versekering van die ewige lewe. Die onpeilbare rykdom van Christus is om as ons gelowiges te herinner dat ons waarde in die Here en sy voorsiening vir ons is totaal onbeperk. En om Christus te ken is die grootste skat wat ons kan hê. Juist daarom kan ons weet, Psalm 34 vers 16 sê, die oë van die Here is op die regverdige, sy ore op hulle hulp geroep. 2 Kronieke 16 kry ons dan Asa, die koning van Juda, wat uit vrees van die koning van Israel, was toe 2 koninkryke, koning van Israel wil hom aanval. En hy maak hierdie fout, en hy gaan en hy vat die goud en silwer in die skatkamer van die tempel en in die koningshuis, en hy gaan betaal die koning van Assirië om hom te beskerm. Hy vertrou met ander woorde nie op die Here nie. En dan kom die siener Ganani in vers 9. En hy sê, want die Here sy oë deurkruis die hele aarde, om hulle wie se harte volkome by hom is, kragtig by te staan. Hierin, sê hy vir Asa, het jy dwaas opgetree, want van nou af sal daar oorlog teen jou wees. As ons sou vergeet dat die oë van die Here op ons is, om kragtig by te staan, dan maak ons die deur oop vir die vyand om oorlog in ons lewe te bring. Oorlog by jou huis, jy wil dit nie daai nie. Oorlog by jou werk, oorlog waar jy ook al gaan. Daarom, dit moet ons nou vir mekaar sê. Ons verklaar, soos die oë van die Here oor die aarde gaan en op ons is, net so sal ons op die Here vertrou. Ons harte is volkome by die Here. Ons vertrou op die Here en hy sal kragtig by ons staan. Amen.